die gemeente, het ek en Natasha so geestelijk gegroeid en is daar nieuwe dimensies wat voor ons opgegaan het. So ek wil regtig vir julle so dankie sê. Nou, ons gaan nie vandag die kinders uitstuur nie, hulle sit saam met ons hier in die kerk, maar ons allemaal is eindelijk kinders, nee. Het laat my denk aan die story, toe ek nog op sondagskool was, die juffrou vra, wat is bruin en wollerig en sit in een boom? En Jannie steek sy hand op, hy sê, juffrou, dis die eekoring. Maar omdat ons in die kinderkerk is, is die rechte antwoord seker Jesus, nee. So, een ding wat ek achtergekom het van hierdie gemeente, is julle eerlijkheid en julle oprechtheid en julle soeke na die wil van die Here. En dat ons nie, weet jy, een Christen groei nie as hy die rechte antwoorde gee nie. Een Christen groei as hy sy ervaring en sy, sy ervaring met mekaar deel. Ek moet vir julle sê, ek het so tyd terug nogal baie sterk in een, ek wil dit een lokval eintlik amper noem, geval, van online kerk, nee, so ons was baie lang nou online gewees, en ek het van Natasha begin sê, en vir ons ouderlinge, daar by die gemeente, dat ek dink, ek begin te wonder, of hierdie nie die Heerse manier is, hoe hy gaan werk, in hierdie laaste tye nie, dat ons nie meer so fysisk by mekaar gaan kan wees nie, maar dat ons net online gaan kan kerk hou, en ek moet vir julle sê, vanat ons nou weer die laaste maand begin kerk hou het, het was min 50 mense, 100 mense buiten, het ek net weer achtergekom, as ek vir 'n kamera preek, nee, dan begin ek verlore te raak in my eie wereld. So ek preek nie meer vir jou nie. Michael, en ek sien jou nie meer raak nie, en ek sien jou nie meer raak nie. En elke keer as ek nou van julle kyk, dan herinner julle my aan iets. Daar is een ou in ons gemeente, De Wet Steenkamp, hy is een purist wanneer het kom by Afrikaans. As ek so online preek, dan begin ek baie nonchalant Engels in te gooi en my taal te meng en wat ook al. Ek sien hier die afgelopen maand weer, as De Wet in die gehoorster, dan sê ek nie, oe, jy is like, ek moet my Afrikaans bykie recht kry en goeder. So, elkeen van julle, maar elkeen van julle herinner ons aan iets. Of het is die goedheid van die Here, swaar kry, hartseer, gebrokenheid, bekering, doping met die Heilige Gees, die gawes van die Heilige Gees, elkeen van julle herinner ons aan iets. Daarom, as jy nie sit nie, dan kan jy ons nie herinner nie. Dis ook om het so belangrik is, dat jy hier sal kom sit, en ons sal kom herinner aan die woord wat die Here vir jou gegee het. Want sonder jou mis ons mis een lichaamsdeel. So ek wil julle aanmoedig in die volgende tydperk, ons weet nie wanneer sluit die kerk weer nie, ons glo hy gaan nooit weer sluit nie, maar terwyl hy oop is, nooi jou vriende, nooi jou familie, bring jou mense, moenie hierdie geleenthede misloop nie, ons het dit so nodig. Nou julle, ek wil graag vandag met julle die goeie nuus deel, en die goeie nuus is 'n woordjie in die Bybel, die evangelie. En dis die Griekse woordkie, euangelion, en in die middel van die woord is die woordkie angel, nee. So ek sien die ligte is fijn, nee, laat het so flikker en af en aan gaan. O, ok, jy wil askies, ok, jylle wil, ok, ja. Ignoreer hy inpas teken askies, ek het eindelijk gehoop, jylle sal jylle eie teken daar sitte wat toekal, maar maak nou nie saak nie. Maar, so hierdie goeie nuus, Christenskap was nooit bedoel om 'n godsdienst te wees nie. Godsdienst is die mense poging om homself te red. Christenskap is Godse poging om die mens te red. En die ander wonderlijke ding is, godsdienst sê, wat kan ek doen om by die hemel te kom? Christenskap sê, wat is alreeds gedoen vir jou om hemel toe te gaan? So dis die wonderlijke boodskap van Jesus Christus. Nou, die wonderlijke ding altyd vir my is die feit dat Jesus het die vermoë om slegte nuus te vat en van het goeie nuus te maak. En ek dink die aarde, die wêreld, het nog nooit goeie nuus nodig gehad soos nou nie. Ek dink ons begeer goeie nuus.
Ik weet niet hoe lang terug het jij Sky of BBC of CNN of ENCI of een van hierdie nieuwskanalen van ons gekeken, die radio of so nie. Dis nie net meer nieuws wat hulle jou gee nie. Dis 'n debat wat hulle voer. Kan jy onthou toe Rian Kruiwagen, ek weet nie wie van julle kan daai nieuwslezer onthou nie, Rian Kruiwagen, jy gaan ons een bykie ouderdom, wie onthou nie vir Rian Kruiwagen nie, nee? Ek meen, ek dink Rian Kruiwagen, ach nee, jy jok, Philip. Ek dink Rian Kruiwagen is nou nog op die TV, nee? Maar hy draam ons eindelijk een pruik, nee? Maar ek sien sy pruik raak ook nou grys, hier langs die kante. Hy het op een stadium bekend gestaan as die betrouwbare mens in Suid-Afrika. Want hy het net die nuus vir jou gegee, sonder om dit te vermeng met sy opinie. En ek dink dit is baie keer waar die Christenskap boodskap ook bietjie afgewater raak, dat ek en jy gooi so bietjie ons opinie by Godse woord, en ons dink ons gaan het meer krachtig maak. Ons dink ons gaan die woord van die Here bietjie meer opspuis, nee? Jy kan nie die woord van die Here meer opspuis as wat hy is perfect geseason. Perfect, net dit wat jy nodig het. Elke keer as ek en jy so bietjie wegvat, en elke keer as ons so bietjie bysit, dan kom meng ons in met die goeie nuus van Jesus Christus. So God staan op die punt, hy is die regter, jy staan in die beskuldigde bank, en hy staan reg om met sy hamertjie op hy houtbank te slaan. Nee, een van die negatiefste woorde is die woordjie veroordeling of condemnation. En hy is reg om jou te vonnis tot die dood toe. En Jesus steek sy hand op, hy sê, pa, kan ek nie asseblief vir die persoon sy sonde of sy ongeregtighede betaal nie? En jy kyk so vir Jesus en jy sê, nee, luister hier, ek is sterk genoeg, ek is slim genoeg. Ek kan het self uitfigure, ek het nie nodig dat iemand vir my kom instaan nie. En die vader sê, maar hy het reeds alles vir jou betaal. En jy besluit net daar en dan om uit die beskuldigde bank uit te stap en in Jesus, achter Jesus, sy tafel in te skuif. En die vader tel weer sy hamer so op en hy slaan op die tafel en hy sê, ek vonnis jou tot die ewige lewe. Dis die vermoë wat Jesus het, om jou van een oomblik uit die doodheid te ruk en jou in 'n ewige lewe te plaas. Nog iets is bekering. Nou, dis 'n baie negatiewe woord, want die woordjie bekering kan klink soos julle is slegte, vuil goed sondaars wat nodig het om tot bekering te kom. Maar daai woordjie bekering is die woordjie metanoia, meta wat beteken verandering, en noia wat beteken gedagtes, dis eintlik al wat Jesus van jou verwag. Hy weet jy kan nie jou eie lewe red nie, hy weet is net deur genade, so ek het altyd gedink, wedergeboorte, bekering beteken, jy stap hierdie kant toe, en dan is daar 180 grade omeswaai, nou stap jy daai kant toe, nou moet jy hard begin werk, boetie, want nou moet jy begin verander, ons het nou net gesing, weet jy wat maak jou vry? Die liefde van Jesus maak jou vry. Dis Jesus wat binnen in jou werk om te wil en te werk na sy welbehae. Da's nie 'n manier wat jy jouself kan verander nie. Al wat hy van jou verwag is, begin net anders te dink. Begin anders te dink oor jou huwelik. Begin anders te dink oor jou geld. Begin anders te dink oor jou lichaam, begin anders te dink oor jou omgewing en die mense hier in jou omgewing. En ek moet vir julle sê, ek het nou al 100 keer tot bekering gekom in hierdie 20 plus jaar wat ek al tot wedergeboorte is. Jy word een keer gered, jy kom baie kere tot bekering. Jou gedagtes moet die heel tyd vernuwe en verander, sodat jy Godse journey kan aangryp vir jou lewe. Ek dink een ander baie negatieve ding is Hebreërs 9 vers 27 wat sê die mens is bestem om eenmaal te sterwe en daarna kom die oordeel. Dis negatief, nee. Ek weet die partij van ons is nog nie reg daarvoor nie. Here, ek wil hemel toe gaan, maar net nie nou al nie, nee. So daai is nogal een interessante oordeel wat daar vir ons wag. Twee oordele. Die wit troon oordeel wat bedoel is vir ongelowiges en die regterstoel van Christus wat bedoel is vir gelowiges.
En die Bijbel is nogal uitdrukkelijk dat ek en jy is bezig om voor onszelf skatte bij elkaar te maken hier op aarde. Nee, in die hemel, skies. Maar partij van ons werk net aan hy skatte op aarde, nee. Jy kan het gaan lees daar Matteus 6. Dan sê hy, luister, jy moet nie vir jou skatte hier op aarde bij elkaar maken, want mot en roes verniel en diewe inbreek en steel nie. Maak vir jou skatte bij elkaar in die hemel, want niks van hy goed met dit kan gebeur nie. Nou wat wacht vir jou in die hemel? Skatte, kroone, praat die Bijbel van. Hy sê, die wie laaste of wie eerste is, was, sal eerste wees. En of die wie eerste is, sal laaste wees, die wat laaste was, sal eerste wees. Daar praat van, jy is bezig om vir jou skatte by mekaar te maken in die hemel. So die rechterstoel van Christus is nie, die boek van die lewe nie. Boek van die lewe is belangrijk dat jy jou naam in die boek krijg, maar het is makkelijk om jou naam in die boek te krijgen. Openbaring 20 vers 15. Hy sê, die wie sy naam nie in die boek van die lewe is nie, hulle sal in die poel van vuur gewerp word. Maar het is makkelijk om jou naam in die boek te krijgen, want jy hoef niks te doen nie, jy moet net oorgee, jy moet net sê Jesus. Maar dan sê hy, in Openbaring 20 is al klomp ander boeken wat eendag oopgemaak gaan word. En dis die boeken waar die werke opgetekend staan. So dan gaan ons sien, maar wat is jou gesindheid, jou geaardheid, jou werk, jou enthousiasme, jou energie, jou momentum rondom die werk van die Here? Of was het altijd vir jou een sleep? Was het altijd vir jou moeite? Was het altijd verskonings? Kom, ek sê vir julle, ek dink ons leef in een tijd waar die verskonings gaan begin opraak, hoor. En ons gaan die Here, jy gaan jou hand aan die ploeg moet slaan. Ek meen, Jesus sê dit al vir sy disciples. Hy sê, luister, as jy terugkyk, en jy kyk hier voor en toe, as jy eerst iemand wil gaan begrawe, en daar wil gaan, jy weet, poeier gooi, en koester, en wat ook al, jou eie goeders, hy sê, is jy nie geskik om my te volg nie? Maar Jesus kom en hy sê ook, weet jy wat, vir die gelowiges, is hulle die kroone wat hulle by mekaar maak, is amazing. Jy sê, ek love die gedachte, hoor. Ok, nou kom ons kom by die woord van vandag. Ek wil so graag met julle praat oor hoe sien God die dood. Ek is hierdie afgelopen week weer met het geconfronteer waar Helga, sy ma Lel, dit is nou een vroukie daar by ons, sy ma Lel vir die afgelopen 3 weke in die hospitaal op die ventilator, sy het COVID gekry, hulle hele gesin het COVID gekry, en nou is sy baie siek, en sy stuur vir ons updates met WhatsApp. Nou, dit gebeur hier by julle ook, nee? En dan bid ons stuur het vir die intercessiespan, ons bid self, ons bid het vir die, of ons stuur het vir die gebedspanne in ons gemeente enzovoorts. En eergister, of die dag voor dit, bel sy my. Sy het my nog nie gebel in hierdie paar weke nie. En die oomblik toe ek haar naam op my foon sien, toe weet ek, yes, ek wou eindelijk dink, dis goeie nuus, maar toe weet ek, dis slechte nuus, en sy sê vir my, haar ma is nou net oorlede. Een vriend van ons, Morley Steenekamp, sy ma is gisteroggend oorlede aan COVID. Sy het gegaan vir die heupoperasie. En toe was sy 3 maande in die hospitaal, en sy het gisteroggend is sy oorlede. So baie van ons het die afgelopen tyd meer as van tevore te doen gekry met die dood. Al was het bietjie verder weg van jou af, dit was een collega by die werk, sy familie, of het was, jy weet, een vriend, sy familielid, of het was miskien bietjie nader aan jou, miskien een familielid, of iemand in jou huis, een man, een vrou, een kind, een broer, een sister, iemand, nee. En hoe behoort ek en jy daarna te kyk? Hoe sien God die dood? So, ek wil graag met jou 3 punte deel, dis maar hoe ek altyd werk, so 3 punte deel, en hier is die eerste punt, ek moet self hierdie ding drijf hier van vooraf, julle moet my baie genadig wees. Hy is aan, ok. So die eerste punt wat ek wil maak is, een deel van die dood is slechte nuus. En dit is baie uitdrukkelijk in die Bybel. Ek wil het graag vir julle lees hier in Johannes 8 vers 21. Ek gaan sommer so staan. En Jesus het weer vir hulle gesê, ek gaan weg en julle sal my soek en in julle sonde sterwe.
So daar is nogal een theologische term wat ons nie baie gebruik nie. Jy sterf in jou sonde. Maar dit beteken net, jy sterf weg van die Here af. Jy het hom nie aangeneem as jou redder nie. Waar ek gaan, kan julle nie kom nie. Toe sê die Jode, hy sal homself toch nie om die lewe bring nie, omdat hy sê, waar ek gaan, kan julle nie kom nie. Hulle was nog onzeker wat Jesus bedoel, dat hy gaan vir hulle plek voorberei, nee. Ek gaan, kan julle nie kom nie. En hy sê vir hulle vers 23, julle is van benede, ek is van bo, julle is uit hierdie wereld, ek is nie uit hierdie wereld nie. So, die hele ding van een deel van die dood is slechte nies, dat wanneer jij in jou sonde sterf, word jij vir ewig en altijd afgesny van God af. Jij gaan nie by God wees nie. Daarom, meeste van die tijd wanneer ek bedien, bedien ek na gelowiges toe. Mense wat reeds die Here dien. Maar daar is per geleentheid iemand wat of kerk toe kom of online kyk wat nog nie die Here aangeneem het nie. En elke keer sal ek by hulle pleit en sê, ek pleit by julle om die Here aan te neem. Want jy weet nie wat gaan met jou gebeur nie. Ek en jy is nie seker oor wat in die volgende 5 sekondes gaan gebeur nie. Jy weet wat nog van die volgende jaarse beplanning enzovoorts. So maak seker van jou saak dat jy Jesus Christus aangeneem het as jou redder. Navorsing bewys dat as jy nie nou die Here aanneem, wanneer jy hierdie sterk gevoel kry om het te doen nie, gaan jy dit ook nie of jy op jou sterfbed doen nie. So hier is die Hollywood deel van hierdie preek, nee? Dat ek en jy kyk na films en dan raak mense siek. En dan lê hulle vir maande op hulle sterfbeddens. Jy weet, in hulle tyd om reg te maak met hulle families en hulle gesinne en jy weet, hulle kan hulle saak reg maak met die Here en so voort. Kom ek sê vir jou, dis 'n geromantiseerde Ethiopië, hoor. Dit bestaan nie. Baie keer kom jou lewe so tot die einde. Of jy gaan lê in die ICU, maar jy is onbewus van wat om jou aan die gang is, jy kan nie praat nie, jy is gesit deur, jy kan nie besluit te neem nie, maar weer eens, as jy nie nou die besluit neem nie, gaan jy ook nie die besluit neem op jou sterfbed nie. Daar is so 'n hartseer story van oom Brian, my pa se swaar, hy was met my pa se sissie getroud, hy het uitdruklik gesê, hy is 'n ateïs en hy glo glad nie in die Here nie. Daar was 3 geleenthede wat hy by die dood omgedraai het, wat my pa met hom 'n direkte, eerlike, reguit gesprek gehad het en gesê het, luister die Brian, gee jou hart vir die Here. Dan sê hy, maar hy sal sy kansen vat. Jy weet, as hy enig al bokom, sal hy kan goed redeneer, goed praat, hy sal homself uit het uit kan praat, wat ook al, die mens is bestem om eenmaal te sterwe en daarna kom die oordeel. So, 'n deel van die dood is slechte nies. Maar weet jy, jy gaan nie net vir ewig afgesny word van jou ewige tuiste nie, van God af nie, jy gaan ook vir ewig en vir altyd afgesny word van jou geliefdes af. Daar gaan nie 'n herinie wees nie, daar gaan nie 'n vereniging plaasvind nie. Ek kan onthou toe ek in my 20's was, nou, as jy in jou 20's is, dan sê jy goed wat baie onverantwoordelik is, nee? As ek nou so van my preeknotas lees, en ek lees van my, of ek kyk van my goed, of ek luister van my goed, net toe ek begin bedien het, dan sê ek, ach Here, ek kan nie glo, maar die Here slaan reguit, hou met 'n kromstok, dis sy vermoë ensovoorts, maar ek het 'n begrafnis gedoen van 'n tannie in ons gemeente, toe het ons nog in George bedien, ja ons het daar ook geblei, baie lekker plek, maar die tannie was 'n getroue, toegewyde volgeling van Jesus Christus. Sy was lief vir die Here, maar sy het 3 ongoddelike, goddelooslike kleinseuns gehad. Wat niks, hulle het so groot geword in die kerk, maar toe hulle op 'n stadium kom, toe hulle weggetrek en hulle eie kop gevolg en in hulle sonde geleef en so voort. En dit was haar begrafnis gewees. Nou dit was nog 'n tyd waar jy die boonste gedeelte van die kist kon jy oophou in die kerk. Hulle het ook so gedoen, van die mense het verkies,
jy weet die familie, dat die boonste gedeelte van die kus oop is, dan sien jy nou die tannie's gesig en so voort. So ek meen, dit is vreemd vir ons om nou so daaroor te praat, want jy gaan na 'n lijkskouing toe, na die begrafnisondernemer toe, en dan sien jy nou die goede wat ook al, maar in elk geval, so, wat ek toe nou heel aan die einde van die preek sê, en ek het nou net hierdie drie ouens in gedagte, ek sê vir julle weet, as jy in jou sonde leef en jy gaan aan soos jy aangaan, sal jy vir ewig en vir altyd afgesny wees van die Here. Jy gaan in die poel van vuur gewerp word. Maar nie net dit nie. Ek weet als van julle wat baie lief was, vir julle ouma byvoorbeeld, wat vanochtend hier lê. En weet jy, jy gaan nooit weer in jou lewe jou ouma sien nie. Jo, julle, maar ek meen, so ek het so bietjie daai. So ek sê wat ons nou gaan doen is, ons gaan verby ons ouma, en ons ma, en ons wie ook al, ons sissie, of wat ook al loop, en dan gaan jy vir haar, as jy 'n Christen is, dan sê jy vir haar, sorry, totdat ons mekaar weer sien. Maar as jy nie 'n Christen is nie, moet jy nou vir ewig en vir altyd bye-bye sê. Want jy gaan haar nooit weer sien nie. Julle, 1 uit 3. Een van hulle het tot bekering gekom daai dag. Partykeer moet 'n ou enigiets probeer om mense in die hemel te kry. Ek sê vir jou, want 'n deel van die dood is slegte nuus en te veel begrafnisse. Jy weet, maak ons hierdie persoon was so wonderlik, hy was so fantasties, dit was so great geweest. Maar ons weet, die persoon het gesterf in sy of haar sonde. So, 'n deel van die dood is definitief slegte nuus. Dan, 'n deel van die dood is goeie nuus. O, waar is die ding hierop? O, jees, daar was nog eindelijk een... Nee, o, ek gaan terug. Jees, hierdie is vir my baie, hierdie is moeilik hoor vir my. Ok, 'n deel van die dood is hartseer nuus. Hartseer nuus in die sin dat jy gaan daai geliefde van jou nie weer sien nie, hier op aarde nie, die leemte, die persoonlikheid wat daai persoon in die huis inbring, die atmosfeer, daai persoon se stem, daai persoon se aanraking, en 'n deel daarvan is soveel hartseer nuus. Moet nie laat enig iemand vir jou sê, dat 'n Christen behoort nie te treur nie, behoort nie te huil nie. 'N Christen treur. Een van die kortste gedeeltes in die Bybel, net verse, Jesus het getreur, of Jesus het gehuil. Maar ek wil net vir julle so 'n paar tekste lees, hier in 1 Tessalonisense 4 vers 13 sê dit, maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees, met betrekking tot die ontslapenis nie, tot die dooies nie. Jy moet slim wees, jy moet wys wees, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Weet jy wat sê daai teks vir my? Dat Christene kan treur. Maar ons treur nie soos mense wat nie die Here ken nie. Ons weet daar gaan 'n vereniging plaasvind. Ons weet daai persoon is in die teenwoordigheid van die Here op hulle gelukkigste. So as hulle met kanker gesterf het, het hulle nie meer kanker nie. As hulle arm gesterf het, is hulle nie meer arm nie. As hulle met depressie of een of ander gemoedstoestand, wat een of ander afwyking of wat ook al gesterf het, hulle het dit nie meer nie. Hulle is totaal en al genees en herstel. Daar is nie meer gebrokenheid nie. So, in daai opsig treur ons nie soos mense wat nie hoop het nie. Dis hartseer, maar ons treur nie so nie. Kom, ek vat julle na nog 'n teks toe. Prediker 3 vers 1 en 2 sê die volgende, alles het sy bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 'N Tyd om gebore te word, en 'n tyd om te sterwe. 'N Tyd om te ween, en 'n tyd om te lag. 'N Tyd om te weeklaag, en 'n tyd om van vreugde rond te spring. So, en hierdie tye, hierdie seisoene, word bepaal deur die Here.
Jy kan nie sê wanneer iemand moet lewe en wanneer iemand moet sterwe nie. Wanneer iemand moet huil en wanneer iemand moet in oorwinning optree nie. Die Here kondig daai tye aan in ons lewe. Ek meen, jy het nooit gedink, luister, maar ek is so lus vir lekker rugseer, nê? So as ek nou woensdag daai swaar klip of steen of wat ook al optel, dan kan ek nou vir myself een goeie dosis rugpyn veroorsaak nie. Jy het net woensdag gekom, die steen of die klip moes geskuif geword het, jou vrou het vir jou gesê, kan een mens daai klip skuif? Dan bedoel sy eindelijk, denk jy, jy gaan die klip vir ons kan skuif, nee? So dan tel jy die klip op, jy skuif om, jy het rugpyn en jy gaan in een seisoen in, waar jy nou rugseer het en waar die rugpyn en goeders behandel moet word en hanteer moet word en wat ook al, jy bepaal nie die seisoene en die tye nie. Dis iets wat jou pad langs kom. En dan seker die mooiste gedeelte julle, is hierdie gedeelte in Johannes 11 vers 32 tot 35. Ek hou van hierdie gedeelte van Lazarus en Maria en Martha. Hulle boetie is baie siek, hy gaan dood. Daar's al vroeër kennis gegee vir Jesus, dat hy moet kom, want as hy daar is, sal Lazarus nie dood gaan nie. Dis ook vir my een teken, dat die Here is in beheer van die seisoene en van die tye van ons leven. Nee. As Jesus daar is, sal het anders wees. Hy bepaal die tye, hy bepaal die seisoene. En dan weet ons, Lazarus is al 4 dae dood, Jesus kom maar aan, maar kom ek wys net vir jou wat gebeur in hierdie gedeelte. En toe Maria kom waar Jesus was, en hom sien, val sy aan sy voete neer en sê vir hom, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterwe het nie. Toe Jesus haar dan sien ween, en die Jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel. Nou, daai is 'n belangrike woord. Hy het geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel. Dit is daai goddelike ontevredenheid. Ek weet nie of jy al van die ou skrywers gelees het, as hulle praat van die toren van die Here nie, nê? Daai heilige ontevredenheid, daai heilige toren. Van luister, ek sien wat doen hierdie ding met mense. Ek sien wat doen die dood van 'n geliefde aan mense. Dis geweldig hartseer. Hy het hom ontstel en gesê, waar het julle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here, kom kyk, Jesus het geween. Of Jesus het getreer. So, as jy moet eintlik nie begin by vers 35 nie, jy moet begin by die middelste gedeelte, waarom treer Jesus? Treer Jesus omdat mense huil? Omdat mense doodgaan? Ja, 'n deel daarvan. Maar Jesus treer omdat hy sien wat sy effek die dood het op familielede, op naasbestaandes. Toe die Jode daar staan en huil, toe Maria daar staan en huil, Toe raak hy somme bitterlik bewoe en hy is geestelik ontsteld. Want hy weet deur die sonde van die mens wat in hierdie wêreld ingekom het, Adam en Eva, het dit ons deel gemaak van 'n feilbaarheid, van 'n beperktheid, van 'n dood. En nou kan 'n mens nie meer ewig leef nie. Daar's 'n begin en daar's 'n einde. Daarom kom Salomo en hy skryf, daar's 'n begin vir alles, daar's 'n einde vir alles. Jy dan lag jy, dan huil jy, dan doen jy dit, dan doen jy dat. Daai beperking het deel geword van die aarde en die wêreld. Daarom is het so verskriklik hartseer. Potensiaal wat nie ontgin kan word nie. Mense wat nie hulle volle destiny kan bereik nie. En ek meen ons almal het al, ek kan onthou, julle het baie gepraat, toe ons net hier begin kom het van Blackie, was het Blackie wat oorlede is, en sy kinders ook, nê? Sy kinders ook, en ek dink aan Anton wat oorlede is, en jy dink aan die potensiaal van wat kon gewees het, hoe dit nou kon gewees het. En elkeen van ons vir die afgelope tyd mense aan die dood afgestaan het. En dan julle is daar 'n deel van die dood wat goeie nuus is. En dis eintlik waar ek wil by uitkom. So, 'n deel van die dood is slegte nuus, 'n deel van die dood is hartseer nuus, maar 'n deel van die dood is goeie nuus.
En daar het ek net so paar tekste wat ek wil lees, Hebreërs 2 vers 14. Aangesien hierdie kinders, mense, van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dis die duivel te vernietig. Die dood, die hel en die sonde is oorwin. Vir ons wat in God is, weet ons, hierdie is nie die einde nie, dis die begin. Ons stap oor in die ewigheid, saam met God, en ons beleef dit. Gaan lees Openbaring 21, wat wacht vir my en jou. Dit is fenomenaal. 1 Johannes 3 vers 8, die B-gedeelte, hy sê, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn, om die werke van die duivel te verbreek. So as jy deel is van Godse familie, kan jy staat maak op Godse bevrydende kracht om goed te breek in jou leven. Hy het jou ewige lot kom verander. En hoe jy jou ewigheid gaan spandeer, waar jy jou ewigheid gaan spandeer, het alles te doen met jou geloof. Glooi jy in Jesus Christus, ja of nee? Glooi jy dat hy die Seun van God is? Glooi jy dat hy die ultimate prijs vir jou betaal het? En dan word die dood goeie nuus. Dis die dat, wat sê Paulus, hy sê, Christus is vir ons lewe en die sterwe is vir ons een wins. Ek kan onthou, toe ek by Doxa Dayo gewerk het, het ek altyd gesê, Doxa Dayo is my lewe en die sterwe gaan vir my een wins wees. Kyk, hulle het vir my laat werk hoor, laat die biesies bewe. Maar Christus is my lewe en die sterwe is vir my een wins. In daai opsig, as jy, en ons allemaal het al beleef, nee, jy staan by een gelovige sy begrafenis of sy gedenkdienst of daar by die begrafplaas, die ter aarde bestelling, en jy denk by jouself, yes, daai persoon is so lucky, daai persoon is saam met God, daai berusting wat het bring, daai Thessalonicense tekst wat sê, dat ons treur nie soos mense wat nie hoop het nie, dis daai ervaring, dis wanneer die dood, die deel van die dood, word goeie nuus. En dan wil ek net afsluit. 2 Timoteus 1 vers 10 julle. So hier kom die evangelie, is die evangelie ter sprake, hoor wat sê hy? Hierdie genade is nou aan ons geopenbaar, deur die komst van ons verlosser, Christus Jesus. Hy het die mag van die dood gebreek, en deur die evangelie, die goeie nuus, die onverganklike lewe aan die lig gebring. In 'n oomblik, het dit wat verganklik was, onverganklik geword. Dit wat feilbaar was, het onfeilbaar geword. Dit wat 'n beperking was, het 'n onbeperking geword. En ek en jy leef nou nie net meer vir hierdie wêreld, hierdie plesiere, dit wat hierdie wêreld ons kan bied nie. Ons leef met 'n verwagting, met 'n verlange. Ek sien uit om eendag saam met my God in die ewigheid te wees. En dit beteken nie, ons beleef die ewigheid al hier nie. Ons beleef al tekens van sy koninkryk hier op aarde. Laat die koninkryk kom, net soos in die hemel, so ook op aarde, Here. En laat die wil geskied, hier op aarde, nou al. En dis wat ek en jy na mense toe vat. Ons bring die goeie nuus van ewige lewe na mense toe. Julle, ons kan vir mense baie goedjies sê, nee. Maar as mense nie gered is in die ware evangelie nie, gaan hulle altyd probeer byvoeg. Hulle gaan altyd probeer wegvat. Mense moet net die goeie nuus aangryp. Dis al wat ons nodig het. Moenie daaroor debatteer nie, moenie daaroor stry nie, moenie allerhande deskundiges inbring en daaroor praat nie. Net soos Christus gesê het, glo die goeie nuus van die koninkryk wat naby gekom het en bekeer jou. So ek het 'n uitnodiging vandag. Die uitnodiging is, hoe gaan het met jou verhouding met die Here? Jesus was al nou lang by die huise gesit, jong, in TV kerk gekyk. Ek weet nie van jou nie, van my gevoel ek het partykeer so 'n bietjie teruggeval, al was ek die prediker gewees, nee? Yes. Stryd, ons het stryd beleef hierdie afgelope tyd, en ons, as christene, vooral denk ek, is ons is met 'n klomp goed gebombardeer.
So my vraag is, hoe gaan het met jou? Hoe levendig is jij terwijl je hier zit? Werkelijk, hoe levendig is jij? Want je moet leven. Die Heere het vir jou leven en leven in oorvloed. Wat hij vir jou bedoel. Dis wat hij vir jou wil gee. So, dis die eerste ding wat ik jou wil vraag. Hoe gaan het met die goeie nuus van Jesus Christus? Of het jy nodig om tot bekering te komen? Moet jy weer anders begin dink oor God? Wat hij in jou leven wil doen? Misschien het jy begin mismoedig raak en gedink, is God regtig die antwoord? Is kerk regtig die antwoord? Is die Bijbel nog regtig die finale gesag van die Here? Dit is alles dit. Dit is. Maar jy het begin verkoud of verlou. En nou is je op een vreemde, slechte plek. En je het nodig om terug te komen naar die Here toe. So, dit is die eerste ding wat ik wil zeggen. Die tweede ding wat ik wil zeggen is, ik wil met mensen praten wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Wat ze verlies het jy die afgelopen tijd geleid? Wat unbearable was. Het was unbearable. Ja, als jy hier was, dan zou dit nie gebeur het nie. Misschien is het verlies aan een geliefde, iemand, een persoon. Misschien is het verlies aan inkomsten. Misschien is het verlies aan een bezigheid. Misschien is het verlies aan een visie of een roeping of hoop. Maar je hebt iets verloor. En die Heere moet jou kom herstel. Die Heere moet jou kom aanraak. Die Heere moet jou gedagtes kom vernieuwe. So, kom ons maak allemaal ons oor toe asseblief. Kan ik jou vragen, Michael, wil jy nie net iets mooi kom speel hier op die klavier nie? Kan ik jou vraag, terwijl allemaal so oor toe is, wat sê die Heilige Gees nou vir jou? Wat sê die Heilige Gees nou vir jou? Want ultimately gaan het net oor hy wat met jou moet praat. Dis een persoonlijke ervaring wat jij met die Heere moet hê. En hij is dalk al so lang bezig om vir jou te sê, luister hier, jy is bezig om vir jou skat op hierdie aarde by mekaar te maak. Jy is bezig om te leef asof ek nie bestaan nie. Jou leven draai net om jouself. En weet jy wat? By my is al die rijkdom, al die skatte van wysheid en insig is by my te vinden. Dit wat je nog altijd nodig gehad, dit is bij mij. Misschien is die Heere bezig om te zeggen: luister, kom naar mij toe. Kom naar mij toe, ik wil jou leven red. Ik wil jou leven verander. En als dit jij is vanochtend, dan wil ik jou vragen: wil jij niet een groot keuse neem en net voor mij opstaan, nie, asseblief? Als je zegt: ik wil weer recommit aan die Heere en ik wil tot bekering komen. Is daar enig iemand wat so sê? Ek het nodig om my hart oor te gee vir die Here. Dis daai, jou naam word geskryf in die boek van die lewe. Die tweede uitnodiging wat ek wil maak is hartseer mense. Mense wat verlies gelei het hierdie afgelope paar maande, wat jy hou vas in die Here, maar jy beleef die hartseer, jy beleef die gebrokenheid. Jy weet die Heere het die persoon in een beter plek, een beter spasie, maar jy wil net sê, Heere, kom raak my net aan. Heere, hoekom was jy nie hier gewees nie? Heere, kom na my toe, kom verander my, kom maak die laste net ligter. As jy sê, maar ek wil so graag hê, Paul, jy moet net saam met my bid, persoonlik vanochtend daarvoor. Ek het hartseer. Wil jy nie asblief opstaan nie? Wat sê die Heilige Gees vir jou? Wat sê die Heilige Gees vir jou? Is daar nog iemand wat wil staan voordat ek gaan bid vir ons?
Hemelse Vader, ons kom vandag na U toe in Jesus' naam. Here, en ek besef wie U is en wat U kan doen, Here. Here, U kyk na die dood en een deel van die dood is slegte nuus. Een deel van die dood is hartseer en een deel van die dood is goeie nuus. Here, en my gebed is dat elke een deel is van die koninkryk, deel is van die volk. Mense wat bely en herken dat Jesus Christus is die weg, die waarheid in die lewe. Here, en ek wil somme mense insluit, mense wat sê, Here, ek wil my sonde kom bely aan U vandag, ek wil vra dat U my sal kom vergewe, ek wil sê dat dit is slegs deur die kruisdood van Christus, dat ons gered word, dat ons verander word, dat ons vernuwe word, Here. Here, en ons sê vir U dankie vir die versoeningswerk wat U kom doen het aan die kruis. Here, maar dan wil ek kom bid vir my boeties en sissies wat sê, weet jy wat, ek het hartseer, ek het pyn. Ek wil vra, Here, dat U my tegemoet sal kom. Here, baie van ons het swaar laste gedra hierdie afgelope tydperk. Party van ons beleef die hartseer nog steeds intens, die verlange. Maar Here, ons is nie soos mense wat treur sonder hoop nie. Ons het die hoop wat daar is in Christus. Ons weet dat Christus het deur sy magsdaad, het hy die goeie nuus gebring en daar waar hy dood was, het hy plek kom maak vir die lewe. Dit wil ons vir U dankie voor sê, Here. Here, ek kom nou en ek kom bid vir hierdie mense. Mense wat die moed van hulle oortuiging dra, wat opstaan, wat sê, Here, bid vir my. Here, ek het U nodig. Here, dankie dat ons elkeen van hierdie mense kan opdra. Dankie dat U 'n diep werk doen van ek is by jou, ek is met jou. Ek stap hierdie pad saam met jou. Jy word nooit begewe, nooit verlaat nie. Ek is altyd met jou tot die volëinding van die wêreld, Here. Here, ons wil ook erken en sê, Here, U is ons finale hoop, Here. U is ons begin, ons einde. Here, U is die blinkmore ster. Here, U is die God waarom alles draai in ons lewe en ons wil U net al die eer gee, al die aanbidding gee van ons harte. Here, ons wil erken as 'n Darling lewende woord community. Here, dat U bepaal ons weer. U maak ons weer voor ons gelyk, Here. Ons sal nie op ons eie insig te staat maak nie. Here, ons sal nie net doen wat ons dink goed is of reg is in ons eie oë nie, maar ons sal altyd weer die vraag vra: wat sê God? Wat sê die Heilige Gees, hoe wil hy ons lei en hoe kan ons die reddende genade van Jesus Christus na mense toe bring? Here, ek wil bid vir hierdie gemeente. Ek wil hierdie gemeente aan U opdra en vir U dankie sê. Dankie vir die liefde, Here. Dankie vir die authenticity, die eerlikheid, die egtheid. Here, dankie vir die liefde. Dankie dat Jesus Christus hier verkondig word as die gekruisigde, as die enigste een. Ek dink aan Paulus se woorde wat sê, ek kom nie na julle toe met woorde van oorreding nie, met slim woorde nie, maar kom na julle toe met Jesus Christus en 'n betoning van krag van die Heilige Gees. Here, dankie dat dit sal altyd so wees in hierdie gemeente. Dankie dat U hierdie gemeente seën. Ek wil nou die seën van die Here oor elkeen kom afbid en vra Here dat U elkeen van ons sal seën. Here, dat elkeen van ons 'n verskil sal maak waar ook al ons gaan, Here. Is my gebed in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En ons almal sê Amen. Amen. Julle, verskriklik dankie vir die geleentheid. Ek waardeer dit so baie. Mag die Here julle seën. Is daar nog iets wat nou moet gebeur? OK. Dan kan julle niks koffie, niks tee, niks van daai goedjies nie. Onthou julle maskers. Ons druk mekaar weer daar buite en ons sien mekaar weer. Bless julle, mooi bly. Dankie vir die geleentheid.